Goeienaand julle. Welkom hier by ons Sabbatopening. Dis weer vir my 'n voorreg om saam met julle te wees. Ons voel die winter begin buite in die aande. Maar ja, ons is bevoorreg om weer in die begin van 'n Sabbat te sit. En ek gaan vanaand vir ons uit 'n Psalm lees, Psalm 92, wat gaan oor die lied vir die Sabbatdag. En dit gaan oor hoe groot is u werke, is die opskrif. En ek wil hê ons moet oplet na die beloftes wat die Here hierso vir ons gee in verhouding met die Sabbatdag. Ek lees vir ons van Psalm 92, 'n Psalm, 'n lied vir die Sabbatdag. Dit is goed om die Here te loof en tot eer van u naam te psalm sing, o Allerhoogste, om in die môre u goedertierenheid te verkondig en u getrouheid in die nagte. By die 10-snarige instrument en by die harp, by die snarespel op die siter. Want u het my bly gemaak, Here, deur u dade. Ek jubel oor die werke van u hande. Hoe groot is u werke, o Here, baie diep is u gedagtes. 'n Dom mens weet dit nie en 'n dwaas verstaan dit nie. As die goddelose mense groei soos die plante en al die werkers van die ongeregtigheid bloei, is dit om hulle vir ewig te verdelg. Maar u is hoog verhewe tot in ewigheid, Here. Want kyk, u vyande, o Here, want kyk, u vyande sal vergaan, al die werkers van ongeregtigheid sal verstrooi word. Maar u verhoog my horing soos van 'n buffel. Ek is met vars olie gesalf, en my oog sien met welgevalle neer op die wat my voorlê. My ore hoor van die wat teen my as kwaaddoeners opstaan. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van onse God. In die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees om te verkondig dat die Here reg is, my rots, en in hom is daar geen onreg nie. Hierdie is die beloftes wat die Here vir ons gee in die lied vir 'n Sabbatdag van Psalm 92 vers 1 tot 16. Ek wil graag, soos ons hierdie Sabbatdag ingaan, wil ek hê ons moet onthou van hierdie lied vir 'n Sabbatdag en die goedertierenheid van die Here, soos hierdie Psalm vir ons sê, en ook wat die Here vir ons gaan doen en hoe die Here vir ons as 'n rots gaan staan en hy gaan sorg dat daar nie onreg op ons kom nie. Kom ons sluit die oë. Ons dierbare God en Hemelse Vader, watter voorreg is dit nie om nou weer hier in die begin van 'n Sabbat net te kan stil raak. Here, te kan stil raak voor die heilige almagtige God van die heelal. Here, U het vir ons die Sabbat gegee, want U wil hê ons moet tyd met U spandeer. Die God van die heelal wil tyd met die mens spandeer. Here, help ons en seën ons in hierdie Sabbat en help vir ons om die waarde van die Sabbat te sien. Here, sodat ons nader aan U kan kom. Dit is my gebed in Jesus se naam. Amen. Julle moet 'n lekker nag hê en 'n geseënde Sabbat. Totsiens.